Steek asseblief jou hand op as dit tans in elke liewe deel van jou lewe goed gaan. Hier is van ons en ons is diep dankbaar saam met julle. Die goeie nuus is hierdie boodskap vandag is nie vir jou nie. Die slegte nuus is dit gaan deel van jou lewe raak, want ergens gaan dit aktueel word in jou lewe en gaan jy nodig hê om hierdie boodskap ook in jou hart te kan saamdra. So ek wil vanoggend praat met elke liewe een van ons wat deur moeilike, pynlike, ingrypende tye van ons lewe gaan, dalk op hierdie oomblik. En as jy tans nie in so 'n oomblik is nie, kan ek vir die waarborg gee dat jy binnekort in een van hierdie moeilike, ingrypende, pynlike tye kan ingaan. Of die kans is baie goed dat jy nou net uit 'n tyd uitkom waar dit vir jou moeilik was, pynlik was en ingrypend was.